Hi, my naam is Carla Grobler, ek is 'n arbeidsterapeut. Ek wil vandag net 'n bietjie praat oor ons kleintjies, en hoe ons te veel van hulle verwag om te lank stil te sit in klas of in huiswerkklas of as hulle by die huis huiswerk doen. Neurologies kan 'n graad 1 kind net vir 20 minute aktief konsentreer. En ons verwag deesdae baie meer van hulle. So ons verwag dat hulle langer moet stil sit, langer moet konsentreer, langer taakjes moet verrig. Ek verstaan ook daar, weet, het is moeilik in die klas situasie of moeilik in die huiswerkklas situasie, maar daar is toch goedjies wat ons kan doen. As ons het vir die kinders movement breaks gee, so dit is klein bewegingkies waar hulle net opstaan agter hulle lessenaar en ietsie groot motories doen. Hooplik iets wat proprioceptiewe input gee, dit is diepdrukking of weerstand en dan beweging wat die vestibulaire systeem activeer. Want die twee systeme onderskryf posturale beheer. My vermoë om verskillende posisies te kan in en te behou, so stil sit in my stoel. So ek gaan in my comments gedeelte vir julle 'n paar idees post van movement breaks wat ons in die klas kan doen. Dis goedjies soos kom ons probeer die muur omstoot. Kom ons probeer die vloer onder toe druk. 'N push-up, 'n sit-up, om jou stoel bo jou kop op te tel. Om my hande teen my maatjies en langs met ons te kyk wie se sterkste wie kan mekaar omstoot. Dit kan ook 'n bietjie chaos veroorsaak. Probeer eerder iets doen wat hulle alleen kan doen. Ek gaan ook vir julle post van die fleksie postuur. Dis soos 'n balletjie lê en die ekstensie postuur om so Superman te vlieg. Daai twee is die grootste movement breaks wat ons vir 'n kind kan gee, want dit aktiveer die posturale beheer, so die kind kan langer stil sit. As ek langer kan stil sit, kan ek langer konsentreer. As ek beter posturale beheer het, verbeter my fyn motories. So na so 20 minute in die klas wat die kinders stil gesit het, vir al die ou kleintjies, bietjie langer met die groter kinders, gee hulle net 'n movement break van 'n minuut of 2 minute. Ek verstaan dit gaan weer so 'n paar minute vat om hulle terug te kry om hulle taakie te verrig, maar julle gaan sien, doen dit net vir so 2 weke, julle gaan die verskil sien in die kinders se konsentrasievlakke, in hulle handskrif, in die akkuraatheid waarmee hulle werk, die netheid waarmee hulle werk. Want ons ou klein lyfies kan nie so lank konsentreer en lank stil sit nie. So laat die kinders, laat hulle toe om op hulle knieë te staan en werk of te staan en te werk. En dit is alles maniere om bietjie weet hierdie posturale beheer te aktiveer wat kinders soek deur nou fidgeting. So ons weet ons wil julle met fidget nie. So probeer hierdie movement breaks in klas en julle gaan nie glo die verskil wat dit maak nie. Lekker dag.